Nou ek weet nie van julle nie, maar ek seker daar's baie van julle wat ook nie partykeer lus is om kos te maak. Yes, glo dit of nie, ek is ook partykeer nie lus om kos te maak nie. So in die middel van die week dan doen ons 'n one pot wonder. So dan partykeer in die week dan kap ons daai cast iron of 'n lekker pot. Ons maak hom met hoendertjie, lekker rys en enige veggies wat jy soek. So kom ons check maak ek myne. Ja, heel eerste braai so lekker groot ui. Volgende een opgechopte soete russie, rooi russie. Dan een hele gechopte hele pepper. Sodra daai so lekker begin bruin en sag word, gaan ons om met 'n bietjie crushed garlic en homself opsny, maar daai is so lekker eetlepel. Braai hom vir so 'n minuut of twee, laat daai garlic net lekker flavour kry. Dan gaan ons in met daai hoendertjie. Nou ek gebruik sommer hoendervlerkies, hoenderboutjies en duitjies. Jy sal sien ek sny hulle so slitte in. Dit help vir daai flavour om in daai hoendertjie in te trek. So ons gaan in met so 'n pak hoender. Daai is behoort genoeg te wees vir so 8 mense. Want pappa, ons is nie lus vir kos maak nie, maar ons is fucking honger. Wat ek like om te doen is om net lekker goed deur te roer en natuurlik om dan so te sit sodat elkeen 'n gaatjie het waar hy inpas om dan te begin gaar raak en sit daai deksel op so 10 minute. Nou moet jy onthou, daar's soveel meer sulke lekker maklike, vinnige, goedkoop bekostigbare resepte in my geurboek. I mean, check it out. Ek is op die agterste bladsy en dan is daar goed van koeksisters en natuurlik nageregte. Hierso is 'n bietjie vis en poppers en braaigeregte. Hierso is pot, hierso is braai, pie, you name it. Check it hoe ordentlik is hierdie boek. 191 bladsye van goeie resepte en natuurlik julle kan daai boek kry, die kookboek. Hy's R249 op ons webwerf fokkingfantasties.co.za of in Pretoria by Cosave of in Witbank by Cosave of in Secunda by Cosave op Cosave se webwerf. So kry vir jou een vandag nog. Nou vir hierdie dis gebruik ons natuurlik 'n bietjie van ons lekker spice. Jy kan nou enige spice gebruik wat jy like. Ek verkies natuurlik hierdie lekker spice. Ons gaan nou in op daai hoendertjie. Net so met 'n eetlepeltjie. Dis daar. En natuurlik, oh, die lekkerste Worcester spice in die land. So eetlepeltjie van hom daar binne. Bietjie pepertjies. En ons roer hom net gou-gou so vinnig lekker deur. Maak seker hy nie brand nie. As julle kan ruik wat ek ruik, dit is ongelooflik. Nou by daai pot gaan ons in natuurlik met so twee koppies chicken stock. Ek het sommer een van daai blokkies gebruik, hom het aangemaak met lekker warm water. Ons gaan daar by. Gaan ons met nog twee koppies hierso. En dan so 1,5 koppie rys wat jy net so oor kan sprinkel soos daai. Nou los ons daai ouetjie, laat hy lekker prut, sit daai hitte af na medium toe. Jy wil nie hy moet brand nie. Natuurlik, deksel op en vergeet van hom vir so 45 minutes tot en met daai rys lekker gaar is. Jy sal sien dit word so lekker een pot dis sagte hoender, sappige hoender en lekker puffy rys. Right, dan kom hy so uit. Lekker mengelmoes rys en veggies en natuurlik met daai stukke hoender wat sag gekook is. Right, dan kom hy so uit. Lekker. Dis amper soos die Afrikaanse version van 'n chicken biryani. Hy het nou nie die spices by nie. Nou as jy kan ruik wat ek hier ruik met hierdie geflavourde rys. Ek sê jou, ja, ongelooflik lekker. En hierdie hoendertjie wat so sag is, hy trek net so van die been af. Sag, juicy. En jy kry die hoendervetjies van die velletjie. Sal ek vir jou sê, hierdie is definitief een van die one pot wonders of dishes wat jy hierdie week vir jou gesin moet maak. Want dit is natuurlik fucking fantasties.